Ek het toe nou Sondag gekom hier in, of Maandag eintlik gekom hier in Londen aan. So ons is maar in die quarantine bubble. Niemand mag in en of en uit hierso nie, even die support staff wat ons hier help in terme van die restaurant en kossies, hulle bly ook self hier in die quarantine bubble. Maar ja, nee, alles is maar rustig, kalme atmosfeer. Jy kan sien die ouens is gemotiveer en gefokus. So is eintlik 'n baie lekker setup, verstaan. Baie protokol in terme van die COVID. Ons het beepers wat ons op ons het, wat afgaan indien jy 1 meter naby aan die volgende persoon is. So hy raak blou as jy naby aan die ou is. Indien jy baie naby is, is hy rooi. En dan moet jy nou elke keer om gaan check ook jou beeper, hoeveel rooi beeps jy eintlik het. En ek dink as jy meer as 10 of iets het, dan kry jy 'n waarskuwing en so. So as jy uitgaan, moet jy 'n beeper op jou hê. En dit help eintlik baie in terme van die social distance, because dit hou daai 1 meter van mekaar af. Maar ek bedoel, is 'n baie rustige atmosfeer hier in 'n countryside waar ons is hier in Londen. En afgesonder, ja, net vir ons elite atlete. Goeie sekuriteit, niemand mag in en uit gaan nie. Maar ja, ek bedoel, die manne lyk almal reg. Ons word goed na gekyk. Die organisering is baie goed. COVID toetse ook al gedoen. Ek het al 3 COVID toetse ook al gedoen van, wanneer is dit nou, van Maandag af wat ek hier gekom het. En ja, so dit is maar dit. Ek bedoel, ons etes word ook ingedeel in groepe. Sekere aantal atlete eet van 'n sekere tyd af en dan gaan die volgende groep weer in. Breakfast, middagete en aandete word so gedoen. Ja, Gerda het ook gister gekom en Melakaya Frans is ook hierso. So ja, ek dink ons is in 'n goeie space of mind, ja. En daar word goed na ons gekyk en so, die organisering is baie goed. So ek dink dit maak dit baie gemaklik, ja.